Hi almal en welkom terug by MX Science Lab waar wetenskap wen. Vandag kyk ons na aanpassings en natuurbewaring, hoe organismes aanpas om te oorleef en hoekom dit so belangrik is om ons ekosisteme te beskerm. Teen die einde van hierdie video sal jy verstaan wat ekologiese balans is, verskillende aanpassings by plante en diere kan identifiseer, kamouflering en mimikrie kan verduidelik en weet hoe mense die natuur kan help bewaar. Kom ons begin. Elke ekosisteem het 'n ekologiese balans. Dit beteken daar is 'n stabiele balans tussen die getalle van organismes en die beskikbare hulpbronne. Maar wanneer hierdie balans versteur word, kan dit groot probleme veroorsaak. Daar is twee hoofsoorte faktore wat 'n ekosisteem beïnvloed. Nommer 1 is menslike faktore. Mense beïnvloed ekosisteme deur ontbossing, vernietiging van habitatte, besoedeling en klimaatsverandering. Hierdie faktore kan veroorsaak dat spesies uitsterf. Voorbeelde hiervan is die quagga, die goue padda en die chawantier. Nommer 2 is natuurlike faktore. Natuurlike faktore sluit in voedseltekorte, predasie, siektes, droogtes en vloede. Sommige bevolkings oorleef hierdie veranderinge, maar ander nie. Organismes leef in verskillende omgewings en daarom moet hulle aanpas om te oorleef. 'n Aanpassing is 'n verandering in 'n organisme se struktuur, funksie of gedrag wat help met oorlewing. As organismes nie kan aanpas nie, kan hulle uitsterf. Plante pas aan volgens die hoeveelheid water in hul omgewing. Xerofiete is plante wat in droë gebiede leef. Hulle absorbeer water vinnig, stoor water vir lang periodes en verloor so min moontlik water deur transpirasie. Voorbeelde sluit in kaktusse en vetplante. Hydrofiete is plante wat in baie nat gebiede voorkom of voortdurend aan water blootgestel is. Hierdie plante is aangepas om groot hoeveelhede water te hanteer, byvoorbeeld waterlelies. Diere leef in verskillende habitatte, van warm woestyne tot ysige poolgebiede. Kamele is aangepas vir die woestyn. Hulle het lang bene, breë pote, dik pelse en boggels wat vet stoor. Hierdie aanpassings help hulle om hitte, sand en lang afstande te hanteer. Ysbere leef in koue poolgebiede. Hulle het dik vetlaag, wit pels vir kamouflering, sterk bene en pote wat help met swem en beweging op sneeu. Roofdiere het spesiale aanpassings om te kan jag. Voorbeelde sluit in skerp sig, sterk spiere, kamouflering, groot longkapasiteit en buigsame rug vir spoed en krag. Kamouflering is wanneer 'n dier met sy omgewing saamsmelt om weg te kruip. Byvoorbeeld 'n verkleermannetjie of 'n dier met 'n pels wat by sy omgewing pas. Dit help diere om roofdiere te vermy of prooi te vermy. Mimikrie gebeur wanneer 'n dier soos iets anders lyk. Daar is 3 verskillende tipes mimikrie. Bates mimikrie is wanneer 'n onskadelike dier 'n gevaarlike dier naboots om roofdiere af te skrik. Mueller mimikrie is wanneer 2 gevaarlike diere mekaar naboots sodat roofdiere albei vermy. Automimikrie is wanneer diere van dieselfde spesies eenders lyk om dit moeiliker te maak vir roofdiere om tussen individue te onderskei. Natuurbewaring is baie belangrik omdat dit help om biodiversiteit en natuurlike hulpbronne te beskerm. Omgewingsspesialiste help deur indringerplante te beheer, kleilande te beskerm, bewaringsstrategieë te ontwikkel, mense bewus te maak van omgewingskwessies en navorsing te doen. Elke persoon kan 'n verskil maak. Jy kan help deur afval korrek te verwyder, elektrisiteit spaarsamig te gebruik, water te bespaar, slimmer vervoerkeuses te maak en jou tuin meer omgewingsvriendelik te bestuur. Klein aksies maak altyd 'n baie groot verskil. Dankie dat jy saam met my geleer het oor aanpassings en natuurbewaring. As jy hierdie video geniet het, gee dit 'n like, subscribe vir meer wetenskapvideo's en deel dit met jou vriende. Sien julle in die volgende video hier op MX Science Lab.